Danville Willemse skryf vir ons Kersfeesdenke. Wil ek na ons Kersboom stil sit staar, terugdenkend aan na bevrydingsbringende Bethlehem, hoor ek 'n Engelse soetsalige stem. Maria gaan 'n seentjie baar. Wyse manne bring gemoedsgloeiende geskenke deur ster te volg tot by 'n salige stil skoon stal. Daar voor verlosser kind op knieë geval, wyl ek stil sit staar na ons boom in eie denke. Wat beteken Kersfees vandag? Wat skuil agter geskenke en eendagse gelag? Dra Jesus se geboorte nog enige krag? Het sy opgroei enigsins iets vermag? Ek staan op en stil staan staar na die verlede en besef God was nog net genadig tot op hede. Daarom moet ons hulde bring en onsself met geliefdes en vriende omring. Ek dink ook aan die wat soekend na die Kersboodskap is, die op wie se skouers hartseer en verlange rus, dat ons troos en lewende geskenke moet wees, saam deel in Jesus se verlossingsgees. Ek val terug en stil sit staar weer.